Sterkolwer JP Duminy het in 2004 sy debuut as Protea-speler gemaak. Daarna moes hy 3 jaar wag om weer 'n kans te kry en dit doen hy in 2008 toe die Proteas Australië in 'n toets- en eendagreeks klop. Paul is saam met hom by die tersiêre staatsinstansie, die Red Cross Kinderhospitaal in Kaapstad. Kijk, ek gaan later met JP gesels oor krieketdinge, maar vir nou kuier ons eers by van die oulikste klein kindertjies. Maar hulle kan lekker stout wees. Presies, JP. Hulle kan nooit stout wees nie. Paul, kom help met 'n paar goedjies. Dis reg. Sien julle nou. Die hospitaal behandel die siekste van siek kinders wat hoogs gekompliseerde behandeling moet kry. Hier is tans 290 beddens vir pasiënte. Wat presies behels JP se betrokkenheid by die kinderhospitaal? Wel, JP is een van ons ambassadeurs. Ons het die program in 2009 begin. Ons was baie trots toe hy aangeteken het by die program. Wat dit basies beteken is JP is betrokke by ons fondsensamelingsprojekte. Hy woon ons funksies by en hy help ons ook met social media om bewustheid te skep vir die hospitaal en ons fondsensamelingsprojekte. En wanneer sy skedule dit toelaat, geniet hy dit om te kom inloer by die pasiënte en die verpleegsters wat hier werk. Die hospitaal is in 1956 geopen en is vandag ook 'n opleidingsentrum vir pediatriese gesondheidspersoneel, asook 'n navorsingsentrum vir kindersiektes. JP is op die krikelys tot ongeveer April, nadat hy in November verlede jaar sy hakseëning in Brisbane, Australië geskeur het en geopereer moes word. Maar op net 29 is daar nog baie kriket in die seun van Strandfontein in die Wes-Kaap. Dit moet seker baie emosioneel wees om met die kinders te werk. Ja, dit is baie spesiaal and it's a very humbling experience. Just to come in and spend some time with the kids and not only the kids but their families as well, just to see what sort of emotions they go through and try and bring a bit of positive energy into their lives. It's a great treat for me. One of the first few times that I have been here, myself and my wife, we just left and we were driving out in the car and she couldn't stop crying. It was really emotional for her just to see all the kids and the trauma that they go through in this hospital. Ek weet jy inspireer ook graag die kinders. So wat is jou hoofboodskap aan hulle? Ek sê vir hulle om altyd positief te bly, bietjie te glimlag en net die lewe te geniet. Jamie, is dit vir jou lekker as JP kom kuier? Ja, is lekker vir my en as hy kom ek voel sommer verlig en ek is baie happy. Jy sien uit na die dag. Die dag voel baie beter. En het jy vir hom enige wenke vir sy krieket? Ag, JP, as jy volgende keer speel 'n bietjie meer reguit, dan sal jy beter doen. Wat so JP uit die mond van die suigeling. Maar Paul en JP moes eers groet om te gaan inloer by die St. Swallow Atlantic Lodge in die Tafelberg Nasionale Park net buite Houtbaai. JP se vrou het hier bespreek vir 'n spa-behandeling. Hy en Sue Erasmus, 'n deeltydse model, is in Oktober 2011 getroud. Hulle het in 2008 ontmoet toe Sue die Protea se kit gemodelleer het. Hoewel JP gewoonlik skaam is, het hy dadelik gaan gesels. Paul, my vrou Sue, Hi. sy is baie opgewonde want sy likes 'n sportdriet. Ja nee, kyk, ek is 'n sucker vir sportdriete, so ek moet sê my man is baie romanties. Maar sê Sue, JP doen nie net moeite met haar nie. Hy bederf ook sy ma. Hulle sê mos 'n man wat na sy moeder kyk, doen dit ook met sy vrou. So klink my jy's 'n romantiese ou. Kyk, ek probeer om my vrou happy te hou. A happy wife is a happy life. Ja, dis goeie advies. Die laaste paar maande is ons weer terug bo in die ranglys. Wat sê jy het bygedra daartoe? Kyk, daar's 'n paar faktore. Ons is 'n baie ervare toetsspan. I think, Gary Kirsten has played a major role in the success of the team over the last couple of months. Just the way he deals with players individually. His man management skills has been superb. And I think the guys have responded really well to him. Jy is natuurlik bekend as 'n kolwer, maar jy is ook 'n baie goeie bowler. Waarop wil jy jouself toespits? Kyk, ek sou altyd 'n beter kolwer as 'n bowler wees. But I think especially in the one-day format of the game, the shorter format of the game, I definitely feel I can contribute with the ball as well and make a contribution towards the team. I've had pretty decent success with the ball of late, so hopefully that can continue. Kyk, ek wil nie veel verander aan my bowling technique nie, but I do want to be more consistent in the way I deliver the ball and pitch the ball, so I can try and sort of be the perfectionist when it comes to practice and doing it in the middle. Jy lyk altyd baie gefokus op die veld. So wat doen jy om jouself voor te berei?
we do a lot of video analysis. I do a lot of notes myself, just making sure that I'm prepared for the bowlers that I'm going to face, for the batters that I'm going to bowl to. You want to make sure that you've read the book before you do the exam kind of thing. Look, and on the field itself, I've got this thing that I say, just watch the ball. So I'm narrowing sort of my focus down to one thing, and that is to watch the ball. Genoeg cricketpraatjies vir eers. Kom ons gesels oor JP op 'n meer persoonlike vlak. Hy hou van cola tonic met lemonade, is mal oor sy ma se pasta en champignon hoendergereg, en speel ook golf en 'n bietjie sokker wanneer hy tyd het. So my liefie, was jy lekker gepamperland? Ek voel so ontspanne. Ek verstaan as 'n redelike interessante staaltjie agter hoe hy jou gevra het om te trou. Ons is in Maldives gewees. Ons het in die pragtige chalet gebly uit op die see en hy het 'n romantiese ete gereël die aand. En nadat ons geëet het, het hy gesê ek net gaan die nagereg haal. En ek sit nog en geniet my drankie en hy kom toe van agteraf en sit 'n blindedoek oor my. Ek dink nee, ek gaan nou die nagereg te proe of iets. En toe hy dit afhaal, toe is die groot roomkoek voor my en hy is op sy knie langs my met die ring en vra sal jy met my trou in sy boardshorts. Maar die snaakse ding is, die geskryf op die koek het gesê will you marry me? Maar dis nou nie 'n Kaapse ding nie, dis die spelfout in die kombuis gewees. En ek weet met 'n besige skedule is dit soms hard vir mens se verhouding, maar tog lyk julle baie gelukkig. So wat is julle geheim? Wel, ek dink hy is nooit by die huis nie. So elke keer as hy huis toe kom, is dit maar voor weer verlief. Nee, ek dink dit is weet nie, my ma sê altyd elke potjie het sy deksel. En ek dink ek het my deksel gekry. Ja, ons gel net en dit is lekker om saam te wees. Dit is nie moeite nie en ja, ek dink as jy die regte persoon ontmoet, dan dit werk nie. Ek dink vir baie vrouens is JP soort van die ideale man, maar ek is seker as 'n paar dinge van hom wat jou taamlik irriteer. Ja, dit is iets wat ek agtergekom het van JP is, omdat hy so baie reis en in hotelle bly, tel hy nie regtig agter homself op by die huis nie. So die huis is altyd 'n totale gemors. Al die klere is grond toe, die handdoeke is grond toe, niks word opgetel nie. So ek moet sê, ek sukkel 'n bietjie met daai. Ek verstaan daar was onlangs 'n nuwe toevoeging tot die Duminy huisgesin. Ja, ons het sopas 'n hondjie aangeneem, haar naam is Dimples. Ja, ons het haar aangeneem van African Tales en Shams was regtig in 'n slegte toestand. Sy was heeltemal, daar was geïnvesteer met wurms en hoekwurms en sy is verlam. Ja, maar sy raak lekker stout nou en lekker groot, hoor. Ja. Wanneer daar eendag tyd is vir die klein ding om te arriveer, watter eienskappe van mekaar sal julle graag hê die baba moet erf? Ek sou sê JP se liefde vir mense en die feit dat hy nooit mense oordeel nie. Dit maak nie saak wie jy is of waar jy vandaan kom nie. Hy respekteer almal met gelykheid. I'd like our child to inherit a love for animals. It's a quality that really stands out for me. Always putting people in front of herself, no matter who they are. Sy is eintlik 'n baie spesiale vrou en ek is baie lief vir haar. Okay, ek dink dis my teken om te gaan, maar ek dink julle sal saamstem vir 'n man wat so boba skolwer is, het so onduidelik van sy voete afgebal. Cheers julle. Lekker om saam met julle te kuier, JP en Sue. Maar JP, ons mis jou op die veld. Mag jy van hier af beseringvry en in topvorm bly.